so weary. When troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Hallo geliefdes, ek geloof het gaan goed met een en elke en ek sal sien ons dan so bied in die natuur wat so mooi is. Ek word vanmorgen wakker met die gedachte, wat vir my die vraag vraag, hoekom bereik my volk nie hulle geestelike mylpale nie? Ons besef dat oralster waar ons beweeg, sien ons geskiedkundige gedenkstene, soos die een die achter my wat die Dias kruis is, en buiten dit is daar vele ander deel ons land. Ons sien monumente, maar die specifieke gedenksteen van iemand wat hier gearriveer het, iemand wat iets voor oog gehad het, dit bereik het. Hierdie gedenksteen is daarvoor opgerig. Maar die vraag vandag is, hoe meet ons ons geestelike mylpale? Het is een baie moeilike ding om fysisch te bepaal, maar toch wil ek u vandag aanmoedig. Ons weet nie altyd wat is ons geestelike mylpale nie. Ons weet nie altyd wat is ons geestelike doelwitte nie. Maar terwyl ek vanmorgen met die gedachte loop en ek worstel, ek stap so om die kerk en ek, my gedagtes dwaal net oor die ding, kom dit by my duidelik. As my volk net weer my stem hoor, sal hulle weet wat mylpale om te bereik. Ons leef in gejaagde tye. Ons leef in tye waar ons kom achter, daar is soveel dinge wat met ons praat. Daar's die media, daar's selfone, daar's rekenaars, daar's televisie, daar is mense, daar's soveel predikers wat oral oor predik. Ek wil u vandag sê, daar is niks fout met dit alles nie. Maar weet u wat, die stem van die Here in ons midde is van die mees en die grootste belang. Ek lees graag vir u Johannes hoofstuk 10 vers 27 sê, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. Hier het Jezus dit self aan woord gesê, dat my skape, my kinders, my volksgenote, ken my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my. Ek wil u vandag sê, moontlik is u doelwitte so bietjie verskuif, u mylpale so bietjie verskuif, moontlik is daar nie gedenksteen soos hierdie, wat vir u en vir my opgerig kan word nie. Maar wanneer ons luister na die stem van die Here, wanneer ons weer gaan luister in ons stilligheid van wat hy vir ons wil sê en hoe hy iets wil hê ons moet doen, sal dinge met ons gebeur en sy gezondheid en sy geestelike gawes vir ons tot nut kom. In Johannes 8 vers 12 is die Jezus weer aan die woord en ek wil net graag dit ook met u deel. Hy sê, Jezus het weer vir hulle met hulle gesprek en gesê, ek is die lig van die wêreld, wie my volg, sal sekerlik nie in duisternis wandel nie, maar daar sal lig, excuse, maar sal die lig van die lewe het. Ons sien nie altyd waarin ons moet gaan nie, maar wanneer Christus 'n deel van ons lewe is, word hy die lig in ons lewe, en dan word ons mylpale sigbaar, en kan ons dit ook bereik. Daarom is dit so belangrik, dat ons Christus nie uit oog sal hou nie, sy stem uit ons gehoor nie sal kom nie. So wat wil ek vir u sê, sit 'n bietjie die radio af, sit 'n bietjie die televisie af, sit 'n bietjie die rekenaar af,
van tyd tot tyd bykie sy selfoon, sit bykie jy Facebook aan, wat een groot platform is, die YouTubes, sit dit bykie af, en begin weer oefen, om naar die stem van die Here te kan luister, zodat so jy mylpale kan bereik. Ek sluit af, Johannes 12, 26, as iemand my dien, laat om my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees, en as iemand my dien, sal die Vader om eer. Hoekom sluit ek hiermee af? Die belangrikheid hier is wat Jesus het juist hier gesê het, as iemand my dien, laat hom my volg. Weet jy, ons leef in 'n tyd waar die mens gemakkelijk geraak het en dink dat Jesus moet hulle volg. Jesus moet hulle dien, want wanneer ek iets nodig het, kan ek maar vra en hy sal gee. Maar Jesus sê, hulle wat my dien, sal my volg. En wanneer ons hom volg, dan kom ons op 'n plekkie waar u en ek met groot vrymoedigheid kan sê, ons bereik ons geestelike mylpale, ons bepaal ons oorwinnings, ons gaan nooit die gedenksteen het wat 'n Bartolomeus Dias gehad het, of 'n Christopher Columbus, of 'n Jan van Riebeek nie, maar ons het geestes gedenksteen, 'n geestelike mylpale wat ons moet bereik, en ek wil u vandag aanmoedig, moenie werk vir 'n standbeeld wat oor 200 of 300 jaar vir mense kan getuig wat 'n persoon nie is nie, maar werk om te kom waar Christus is, my hoogste mylpale is, ek sal gaan waar hy is. Ek volg hom, nie hy vir my nie. En sodoende kom ek by my mylpale. Ek wil graag saam met u gebed doen. Vader, wat voorreg om hier in die oop natuur te kan staan, die woord van die Here te kan verkondig aan ons mense. En ek wil u vra, Vader, maak ons attent daarop om na u stem te luister. Maak ons wakker, Here, dat ons sal hoor wat u vir ons te sê het, en daarop ons oorwinnings ook kan bou. Ons bid het vir u in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Here, sterk ons mense, bewaar ons mense. Here, ons dink aan daar soveel wat ons in die laaste paar maande vooruit gegaan het. Here, ons wil eer aan hulle gee, maar eer aan u bring, omdat u u kinders kom haal het en hulle vandag veilig in u arms is. Ons dink aan allemaal in ons gemeente wat ons vooruit gegaan het. In Jesus naam, bring ons aan u die lof en die aanbidding, dat u ons ook gaan lei hier vandaan, versterk en gaan bemoedig. Dink aan ons kerk, sy leiers, elke pastoorspaar. Here, in Jesus naam wil ek vra, maak u stem vir ons duidelik en maak ons opmerksaam om te kan hoor wat u vir ons sê. Amen en amen. Shoulders, you raise me up to more.